Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Dit is altyd vir my lekker om vir julle te bid. Ek sê dit baie, maar ek kan dit nie ophou sê nie. Dit is regtig 'n voorreg om in die oggend saam met julle te kan bid en in die aand saam met julle te kan bid. En ek glo en vertrou dat julle ook vir my bid. Want almal van ons het tog gebed nodig, of wat sê ek? Kom ek bid vir ons. Here, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir hierdie kosbare boetie en sissa van my te kan bid vanaand. Liewe Here, baie baie dankie vir u goedheid en guns in ons lewens deur hierdie dag. Liewe Here, dankie vir al die seëninge wat ons ontvang het. Dankie vir die voorsiening uit u hand van genade. Dankie Here vir alles wat ons in staat was om te kon doen vandag en alles wat ons kon uitrig en dat ons kan terugkyk. Liewe Here, en ons kan net tevrede wees. Dankie Here. Vader, ek bid, mag my boetie en sissa wat vanaand kan gaan slaap 'n soete nagrus ontvang. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, mag hulle goed uitrus en verfris en versterk wees wanneer hulle weer môreoggend opstaan. Ek bid in die kosbare naam van Jesus Christus dat U asseblief vir elke boetie en sissa sal vul met kalmte. Ek bid vir rustigheid in hulle harte, vrede in hulle gemoed, dat selfs hulle drome vol vrede sal wees, asseblief Here. Vader, wat daar ook al is, wat hulle nagrus wil kom steur, bid ek in Jesus naam dat dit niks sal uitrig nie, geen effek of geen impak sal hê op my boetie en sissa se slaap nie, in Jesus naam. Vader, ek bid ook vir die wat moet werk vanaand. Ek bid in die kosbare naam van Jesus, mag elke boetie en sissa goeie moed hê vir die aand wat voorlê. Ek bid in die kosbare naam, liewe Here, dat elke een verfris en versterk sal wees vir vanaand se werk. Liewe Here, mag hulle net hulle beste doen, hulle beste gee in Jesus naam. Vader, my gebed is ook vir aktiwiteite wat vanaand plaasvind by kerke. Liewe Here, Bybelskole en kursusse wat aangebied word, bid ek dat elke persoon wat vanaand se lesings aanbied, gelei sal word deur die Heilige Gees. Dit op so 'n manier sal bring dat elkeen dit kan verstaan en dat elkeen iets uit vanaand se lesing sal vat. Asseblief Vader. Liewe Here, my gebed is ook vir selgroepe, Bybelgroepe en gebedsgroepe wat bymekaar kom. Mag vanaand se verrigtinge onder leiding van Jesus Christus se hand wees. Ek bid Here dat die boodskap wat bedien word, dat dit op 'n vlak gebring sal word dat elkeen dit kan verstaan en dat dit eenvoudig genoeg sal wees vir elkeen om te vat en hulle eie te maak. Dankie liewe Here vir elke persoon wat betrokke is om 'n selgroep te lei. Dankie Here. Mag U teenwoordigheid elke vertrek vul waar 'n aktiwiteit plaasvind. Asseblief Here. Vader, ek bid vir beskerming oor my boetie en sissa vanaand. Ek bid dat U hulle sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief Vader. Dit bid ek gelowiglik in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.